Hierdie video is spesifiek vir daardie persoon wat uitgebrand is deur die gevegte wat jy nie altyd deel nie. So ek het hierdie quote raak gelees in my boekie vandag en sterk gevoel ek moet dit deel. The best preparation for worship is not rehearsal, but surrender. Soos vandag maak dit net iewes skielik soveel meer sin. Ons is altyd in die middel van ons gevegte. Maar wanneer surrender ons? When do we step aside so that God can step in? Sien, ons is so besig om te fokus op alles wat aangaan en we want to be on top of it die hele tyd. Maar wanneer gee ons Vader kans om beheer te vat sodat hy die situasie kan uitsorteer vir ons? Ek meen, Exodus 14 vers 14. The Lord will fight for you and you shall hold your peace and remain at rest. Ek hoop vandag is dit 'n bietjie meer van 'n herinnering dat ons moet gaan rus. Gaan rus in die Vader se weë. Dis waar ons vrede gaan vind.